Goeiemôre graad 1s, baie welkom in Juffrou Zanet se klas. Vandag gaan ons leer hoe om te meet deur ons blokkies te gebruik. Goed maats, so juffrou wil graag vir jou wys hoe om te meet vandag met twee blokkies. Ons gaan begin deur die sy van die melksakkie te meet, deur net blokkies te gebruik. So wat juffrou wil weet is, hoeveel blokkies lank is die sy van hierdie melkhouertjie. Ons gaan begin deur die blokkie in die linkerkant onder te plaas, of jy kan bo begin, dit maak nie saak nie. Die volgende blokkie sit jy styf teenoor. Nou weet ek al, dit is twee blokkies lank. Lig weer die eerste een op en plaas hom teenoor die volgende een. 3 blokkies lank. 4 teenoor 5 6 en daar's nog 'n plekkie, 7. My melksakkie se sy is 7 blokkies lank. Kom ons loer gou na ons skryfpotlood. Hoe lank is my skryfpotlood? Hoeveel blokkies lank is my skryfpotlood? Ons sit dit aan die onderkant, daar waar jou potlood begin. 1, 2 blokkies lank. 3, tel saam met juffrou. 4, 5, baie mooi, 6, 7, 8, 9. My skryfpotlood is 9 blokkies lank. Volgende het ons die telraam. Kom ons kyk gou na die sy van die telraam. Hoeveel blokkies lank is die sy van my telraam? Ons begin teen die hoek, want as jy in die middel begin, gaan jy dit nie akkuraat meet nie. 1, 2, 3, 4, 5, baie mooi, 6, 7. My telraam is 7 blokkies lank. Kom ons loer gou na die melkhouertjie. Ek onthou baie mooi dat my melk was ook 7 blokkies lank en hier kan ons pragtig sien dat die sy van die melk en die sy van my telraam is dieselfde. Dit beteken dit is ewe lank. Goed, nou wil juffrou hê jy moet die volgende items meet.